Goeiemôre, hoi, hallo van my kant af. En dit is so lekker om te weet, ons is nou in level 3. En ek weet, ons beweeg stadig, maar mense, ons beweeg en ons gaan daar uitkom. Vandag sluit ons af met ons reeks Padlangs. En ek moet sê, ek het hierdie reeks verskriklik baie geniet. Dit was vir my so relevante reeks, so powerful reeks. En vandag sluit ons dit af en ek wil met jou praat oor uit en tuis by die huis. Johannes 14 vers 23 sê, Jesus antwoord hom toe, as iemand my liefhet, sal hy my boodskap gehoorsaam uitvoer. En my Vader sal hom ook lief hê. En ons sal na hom toe kom en by hom tuis gaan. Wow. Uit en tuis by die huis. Die Heilige Gees vind sy huis in jou. Hy voel tuis by jou. Dis by jou waar hy sy skoene uitskop, sy voete opsit en net gemaklik raak. Want hy leef in jou. Hy vind sy huis in jou. Hy's tuis by jou en ek dink nie ons snap dit nie. Ek dink nie ons verstaan dit nie om te weet dat die volle teenwoordigheid van God leef in jou. Dieselfde Heilige Gees wat Jesus uit die dood uit opgewek het, leef in jou. Die Heilige Gees wat die vyand en demone laat sidder van vrees, leef in jou. Verstaan ons dit? Snap ons dit? Vandag wil ek jou 'n vraag vra. Hoe sien jy die Heilige Gees? Wat beteken hy vir jou in jou lewe? Want ons was saam vir 3 weke op die Padlangs reis gewees en ons het baie goed gesê oor die Heilige Gees en baie powerful goed, maar hoe sien jy hom? Wat beteken hy vir jou? En ek wil hê jy moet 'n oomblik vat. 'n Oomblik vat om te dink wat hy vir jou beteken en skryf dit neer, of jy nou jou foon gebruik of 'n pen of papier, skryf neer wat jy glo van die Heilige Gees, sodat jy kan sien wat jy glo. Vandag gaan ek uit Johannes hoofstuk 16 uitpreek. Die hele hoofstuk, en ek wil by vers 8 begin wat sê, en wanneer hy kom, sal hy die wêreld oortuig van sy sonde, van God se regverdige oordeel, en dat die oordeel hier is, van sonde, omdat die wêreld nie in my glo nie, van God se regverdige oordeel, omdat ek teruggaan na die Vader toe, en julle my nie meer sien nie, van veroordeling, omdat die regerder van hierdie wêreld reeds veroordeel is. Ek het nog baie dinge om vir julle te sê, maar julle kan dit nie nou verwerk nie. Wanneer hy ook al kom, die Gees van die waarheid, sal hy julle begelei in die volle waarheid. Hy sal nie uit homself praat nie, maar net sê wat hy hoor. Hy sal die dinge wat gaan kom aan julle meedeel. Hy sal my verheerlik, omdat hy dit wat hy van my sal ontvang, aan julle sal meedeel. Ek wil vanoggend 4 maniere uit hierdie hoofstuk uithaal. 4 maniere hoe die Heilige Gees met jou vereenselwig. Wat hy kom doen in jou lewe. Nommer 1 is vers 8. En wanneer hy kom, wat beteken Jesus stuur hom, hy is teenwoordig. Dis waaroor hierdie hele Bybelse verhaal gaan. Die hele Bybel gaan oor God wat 'n liefdesverhouding met ons wil hê, en dan kom mense en ons bring hierdie skeiding tussen ons en God probeer ons uit hierdie wegkruipplek uitkry, want hy wil in verhouding met jou staan. Ons sien deur die hele Ou Testament hoe die mense deur hierdie fases gaan om vir God 'n huis op aarde te probeer gee. Ons sien waar Salomo 'n tempel bou en waar daar instruksies vir Moses gegee word om 'n tabernakel te bou, sodat God se teenwoordigheid daar kan woon en sy teenwoordigheid leef en woon in hierdie tabernakel. Die skrif sê, daar was hierdie wolk en vuur oor die tabernakel gewees om te verwys dat God se kragtige teenwoordigheid daar woon. Dis hier waar hy woon. Hy vind sy huis op aarde, dis sy adres en hy bly daar en hy woon daar totdat hy nie meer doen nie. Jesus kom en hy sê, ek's die weg, die waarheid en die lewe. En hoor hoe interessant is dit, die weg, die waarheid en die lewe was die 3 ingange van die tabernakel. Jesus sê, ek is die tabernakel, ek is die weg, die waarheid en die lewe, en God bly nie meer in 'n gebou nie, hy leef hier, Emmanuel, God with us.
En dan gebeur iets amazings. Jesus vaar op en nou woon hy hier. Hierdie is sy huis. Hier's waar hy tuis voel. This is it. Hoor wat sê Handelinge 2 vers 2 tot 3. Skielik was daar in die lug bokant hulle 'n geluid soos van 'n geweldige stormwind. En dit het die hele huis gevul waar hulle bymekaar was. Tonge wat gelyk het soos individuele vuurvlamme het toe tussen hulle verskyn en op elkeen van hulle gaan sit. Net soos daar hierdie wolk en hierdie vuur bo oor die tabernakel was, om te verwys dat God se kragtige teenwoordigheid daar woon, so kom God en hy kom met hierdie wolk, hierdie wind en hierdie vuur om te kom bewys dat sy kragtige teenwoordigheid leef nou in jou. Wow! Uit en tuis by die huis. God vind sy huis in jou. Hy leef in jou. Die tweede ding wat die Heilige Gees kom doen is Johannes 16 vers 8. Hy sal die wêreld oortuig. Oortuig, wat beteken, ons het 'n ervaring met die Heilige Gees. Ons 'n tipe verstaan wat plaasvind wanneer die Heilige Gees in jou lewe is. En daar's nie vir my 'n beter opsomming as Romeine 8 vers 15 tot 16. Ek gaan dit in the Passion Translation lees. Hy sê, and you did not receive the spirit of religious duty, leading you back into the fear of never being good enough, but you have received, hoor hoe mooi is dit, dis die Gees wat in jou woon, you have received the spirit of full acceptance, enfolding you into the family of God, and you will never feel orphaned, for as He rises up within us, our spirits join Him in saying the words of tender affection, beloved Father. For the Holy Spirit makes God's fatherhood real to us as He whispers into our innermost being, you are God's beloved child. Dis wat die Heilige Gees kom doen. Hy kom verklaar in jou gees. Jy is myne, jy's my kind en ek's jou vader. Maar ek moet sê, dit is eers so jaar terug wat ek regtig hierdie gesnap het, waar ek hierdie belewenis, hierdie ervaring met die Heilige Gees gehad het. Waar hy hierdie woord vir my kom lewend maak het in my lewe, waar ek weet dat ek is syne. Dis nie net 'n mooi vers wat ek in die skrif lees nie, dis nie net 'n mooi gedagte nie, dis 'n realiteit. Hê 'n vers, maar dan maak seker jy het 'n oomblik. Want ek kan nie voor jou sit en ek kan vir jou sê, jy's syne, jy's God se kind, hy is jou vader totdat ek blou is. Maar as jy nie ervaring met die Heilige Gees gaan hê nie, as jy nie gaan toelaat dat hy die skrif jou 'n werklikheid, 'n realiteit kom maak nie, gaan dit net ietsie moois wees wat iemand eendag op 'n aanlyn diens vir jou gesê het. Hê 'n vers, maar dan maak seker jy het 'n oomblik. Nou, jy het al seker hierdie konsepte gehoor van doping met die Heilige Gees of vervulling met die Heilige Gees. En dit klink verskriklik en dit klink daar, maar eintlik al wat dit is om bewus te raak van die Heilige Gees. Om hom toe te laat om te kom doen wat hy wil doen. En daar's dalk mense in jou lewe wat hierdie konsep van om 'n ervaring met die Heilige Gees te hê, daar's dalk mense wat dit vir jou weird gemaak het. Ons ook mense wat hand uitgeruk het en dit 'n show gemaak het, maar net omdat jy nie goeie belewennisse gehad het nie, beteken nie dat dit nie waar is nie. Daar's soveel krag in om God te ervaar. Om die Heilige Gees te ervaar is een van die primêre goed wat die Heilige Gees kom doen, is hy wil hê jy moet 'n belewenis met hom hê. So ek wil vir jou vra om net bietjie jou denke, jou vooropgestelde idees, jou gemak, net 'n bietjie vandag een kant toe te skuif. En te sê, Heilige Gees, kom doen wat U wil kom doen. Want as ons dit nie gaan doen nie, kan God nie alles wat hy in ons en deur ons wil kom doen nie. En dit is 'n realiteit. En ja, ons baseer nie ons hele geloof net op hierdie ervarings nie. God is net soveel in die hoendervleis, soos wat hy is wanneer daar nie hoendervleis is nie, maar partykeer het ons hoendervleis nodig.
Partykeer het ons 'n wonderwerk nodig. Partykeer het ek bo-natuurlike krag en wysheid nodig. Partykeer moet ons hom ervaar. Dis deel van ons verhouding met die drie-eenheid is om hom te ervaar. Dink net gou hoe goed ons God is, dat hy homself sal ontbloot en openbaar, sodat ons hom kan ervaar op 'n persoonlike vlak. Iemand het eendag gesê, your intimacy with the Godhead is directly connected to how intimate you want to be. Dit hang van jou af. En ek bid dat jy 'n ervaring sal hê vandag met die Heilige Gees. Ek bid dat jy 'n bonatuurlike ervaring met hom sal hê. Dat jy sal weet dat jy weet hy leef. Dat jy sy krag sal ervaar vandag. En ek voel net in my gees dat ek wil net vir ons bid voordat ons enigstens aangaan. Heilige Gees, kom wys vir ons wie werklik is. Ons kom gee ons vooropgestelde idees en ons geloof en wat ons glo van U. Ons kom sit dit by U voete neer, want dit is waar dit veilig is. Jesus, kom verander ons denke. Verander ons denke van wat ons dink van die Heilige Gees, want die Heilige Gees is nie net hierdie wind of hierdie wolk nie. Hy is deel van die persoon van die drie-eenheid. You cannot fall in love with a thing, you can only fall in love with a person. En Heilige Gees, ons kom eer U as 'n persoon, deel van die drie-eenheid. May we fall in love with you today, over and over and over again. Heilige Gees, kom wys vir ons wat ons van U glo, wat nie waar is nie. Kom breek hierdie mure af, kom breek die leuns af. En kom wys vir ons wie U is. Kom vernuwe ons denke. Kom verwys vir my wat ek dalk glo van U wat nie waar is nie. Heilige Gees, ek wil kom vra dat wat ook al ek sê vandag, dat dit net van U af sal wees. Kom berei ons harte voor vir wat U wil kom doen. This is for you, this stage is for you. Die weer ek's net 'n instrument in die hand en ek wil vra kom gebruik my nes U wil vandag. In Jesus naam alleen. Amen. Baie keer dink ek ons fokus meer op ons godsdiens as wat ons fokus om God te ervaar. Nommer 3 wat die Heilige Gees in ons lewe kom doen, is vers 13. Die Gees van die waarheid sal julle begelei in die volle waarheid. Die Heilige Gees kom vorm en hy lei jou in volle waarheid in. Hoe mooi is dit? Hy lei jou in volle waarheid in. Hy praat met jou. Jy kan hom hoor. Ek het nodig dat jy dit moet weet vandag. Jy kan hom hoor. Jy's gemaak om die Heilige Gees te hoor. Jy kan in verhouding met hom staan en hy lei jou en vorm jou in volle waarheid in. Ek meen, hoeveel keer lees ons in Handelinge dat die Heilige Gees het hulle gelei? Hy's aktief teenwoordig in jou lewe. Hy het hierdie aktiewe teenwoordigheid in jou lewe waar hy jou vorm en hy lei jou. En wanneer ek aan hierdie konsepte dink, dan sien ek hierdie prentjie van 'n man wat besig is om hierdie pot te maak. En hy vorm en hy lei hierdie pot in 'n spesifieke rigting in. Ek wil vandag met jou 'n getuienis deel. En dalk het jy al hierdie getuienis gehoor, maar asseblief wees nou 'n goeie Christen en maak of jy dit nou nog nooit gehoor het nie. Maar dis iets wat baie na aan my hart is. Daar was 'n tyd in my lewe net toe ek in bediening begin het. En die Here het vir my gesê dat daardie jaar gaan die jaar wees wat hy my kom vorm. En hy is altyd konstant besig om ons te vorm en ons te lei, maar dit was asof hy daai hele jaar net besig was om my te vorm en dit klink so mooi. Totdat jy in die jaar is en jy besef om gevorm te word is so seer en is so moeilik. En ek onthou dat ek was so moedeloos gewees dat ek was besig om te ry na 'n aanddiens toe. Ons het kinderkerk gehad in die aande ook en ek het so voor die auditorium gaan stop. En ek het vir die Here gesê, Here, this is just too much.
Want dis asof hy die een ding na die ander ding vir my kom uitwys. Dan moet ek aan hierdie werk, dan moet ek aan hierdie werk. En ek's net besig om oor die een ding te kom en wys hy vir my die volgende ding. Dit was net te veel vir my. En ek sit voor hierdie auditorium en ek sê, Here, hoekom het U my ooit op aarde gesit? As daar soveel foute is met my, as daar soveel is waarna ek moet werk, hoekom het U my nie net in die hemel gaan nie? Ek seker of van ek kon 'n palmtak goed waai of iets. En kon daar klim uit die kar uit, ek gaan in die kinderkerk in en ek bied hierdie les aan. En hierdie een klein dogtertjie steek haar hand op en sy vra vir my, sy wil badkamer toe gaan. En soos wat ek hierdie kinderkerk deur oopmaak, nou so, as jy uit die kinderkerk uitgegaan het, het jy direk in die auditorium ingekyk. Soos wat ek hierdie deur oopmaak, sit daar 'n man op die verhoog en hy's besig om hierdie pot te maak. En die oomblik toe ek opkyk, toe haal hy sy hand uit die pot uit en sy hand was van hier tot hier vol klei gewees. En ek beleef in my gees hoe die Here vir my sê, Alicia, mag jy nooit van my praat asof ek apaties is nie. Asof ek eenkant staan en vir jou sê, werk aan hierdie, werk aan hierdie, werk aan hierdie nie. Want wanneer ek jou vorm, is dit die mees intiemste tyd wat ek met jou het. My vingerafdruk is dit binne jou vas. Daar's van jou wat aan my vas sit. Dit is die mees intiemste tyd wat ek met jou het. En ek besef dat ek was besig om hierdie tyd om te wens. En ek het nie besef hoe naby my God aan my is nie. Dat sy vingerafdrukke in my vas sit en ek sit aan hom vas. Dalk is jy in 'n tyd waar God jou vorm en lei. Mag jy hierdie tyd koester, maak nie saak hoe moeilik of hoe seer dit is nie, want jou God is nader aan jou as wat jy dink. Jy het 'n intieme verhouding met hom, daar's 'n intimiteit wat jy met God beleef in hierdie seisoen, waar jy op geen ander plek met hom kan beleef nie. Koester dit, want hoe lief moet jou God jou hê, om genoeg om te gee vir jou, om jou te wil vorm en jou te wil lei. Die vierde ding wat die Heilige Gees kom doen in jou lewe, Johannes 16 vers 14 wat sê, hy sal my verheerlik. Onthou, dis Jesus wat hy praat, hy sê, hy sal my verheerlik, wat beteken die Heilige Gees is konstant besig om in jou te werk. Hy's konstant besig om in jou te werk om God te verheerlik. Ek's mal oor daai liedjie wat sê, even when I don't see it, you're working. Hy is konstant besig om in jou te werk en om God te verheerlik. Wat verheerlik God is Johannes 15 vers 8 wat sê, dit is juis hierin dat my Vader verheerlik word, dat julle baie vrugte oplewer en my disippels is. Wat God verheerlik is wanneer ons vrug dra. Is wanneer ons geloof resultaat het. Wanneer ons baie vrug dra en dis wat die Heilige Gees in jou kom doen, is hy kom werk in jou om God te verheerlik. Dis amazing as jy daaraan dink, hy's konstant besig om God te verheerlik deur jou. Deur gawes en geskenke wat hy in jou gesit het en loslaat binne jou. En dalk sê jy, Alicia, ek weet dat die Heilige Gees gee vir ons gawes en geskenke, maar weet jy, dis nie regtig vir my nie. Ek wil dan vanoggend vir jou sê, dis 'n baie selfsugtige ding om te sê. Jesus kom doen bonatuurlike wonders deur, God kom doen actually bonatuurlike wonders deur Jesus. En dan deur die apostels. My vraag vandag is, het hy net opgehou om sy naam te verheerlik? En die antwoord is nee, hy het nie, hy verheerlik sy naam deur jou. Hy bou sy kerk deur die Heilige Gees in jou. En ja, dis 'n risiko om uit te stap in hierdie gawes en in hierdie geskenke. Want jy gaan 'n fout maak. Ek het al baie foute gemaak. Ek het al so opgemors. Maar die risiko om nie uit te stap in hierdie gawes en geskenke nie, is soveel groter. Daar's mense besig om verlore te gaan, want hulle sien nie Christus binne jou nie. Ons mense besig om verlore te gaan, want hulle sien nie die krag van God binne jou nie. En glo vir my, ek preek vir myself vandag, om te dink, daar's huidiglik mense besig om verlore te gaan, want hulle sien nie God in ons nie. 1 Korintiërs 2 vers 4 tot 5 sê,
Dis Paulus wat hy praat. Hy sê my boodskap en my prediking was bitter eenvoudig. Ek het julle nie probeer oorreed deur geleerde welsprekenheid nie, maar deur die Heilige Gees wat kragtig onder julle gewerk het. Dit het ek gedoen sodat julle geloof nie sou berus op menslike geleerdheid nie, maar op die krag van God. Hoe het dit gelyk? Hoe het hierdie vers gelyk in die Bybelse tyd? Hoe lyk hierdie vers vandag? Want as ek hierdie gedeelte lees, is dit meer as om net 'n preek te luister op 'n Sondag. Is meer as om net op gemaklike stoele te sit of in my bed te lê en na 'n aanlyn diens te kyk. En ja, God is daar ook en hy werk ook daar, maar om te sien hoe hierdie gedeelte lewend word in my lewe, gaan vra dat die krag van God deur my vloei in my alledaagse lewe. Het gaan vra dat die krag van God deur my vloei, waar ook al ek myself nou bevind, in lockdown. Vir Bellville om God te beleef, gaan vra vir 'n paar bonatuurlike aksies, vir 'n paar vermeerdering van kos, vir 'n paar genesings, en ek praat nie van die airy-fairy spookasem manier nie, ek praat van God, kom en verheerlik die naam deur ons. Kom en wys hoeveel krag U het deur ons. En weet jy, deur wie ek God vertrou om dit te doen? Weet jy, deur wie ek God vertrou om sy kerk te bou, om sy naam te verheerlik, is deur jou. Deur die profetiese woord wat hy in jou gesit het. Deur die woord van wysheid en kennis wat hy in jou gesit het. Deur die genesing wat in jou is. Die Heilige Gees vind sy huis in jou. Die Heilige Gees voel tuis by jou, hy leef in jou. My vraag vandag is, het jy al jou huis in hom gevind? Voel jy tuis by hom? Ons lees in Handelinge 19 dat Paulus kry die groepie mense in hierdie binnelandse gebied van Klein-Asia, Efese, en hy vra vir hulle, nou dat julle in God glo, het julle al die Heilige Gees ontvang? En hulle antwoord hom, nee, ons het nie eers geweet, daar is so iets soos die Heilige Gees, ons het nog nooit eers van die Heilige Gees gehoor nie. Dalk is dit jy vandag. Dalk luister jy na hierdie preek en dink, ek het nog nooit eers van die Heilige Gees gehoor nie. Of dalk het jy al van hom gehoor, maar jy het hom nog nooit ervaar nie. En net omdat jy al van hom gehoor het, of nog nooit van hom gehoor het en hom nog nooit ervaar het nie, beteken nie dat hy nie by jou is nie. Hy is meer werklik as wat ek hier sit en preek. Hy is 'n realiteit, hy is nie net 'n konsep of hierdie wind nie, hy is 'n persoon, deel van die drie eenheid. Daar's krag wat in jou leef. Ek dink nie ons besef wat leef binne ons nie. Ons moet begin bewus raak van wie ons het in ons. Hierdie kriel sê altyd dat die Heilige Gees is soos 'n warm baadjie op 'n baie koue wintersdag. En hierdie is regtig 'n fantastiese baadjie. Dis een van die beste baadjies. Mense preek actually oor hierdie baadjie. Daar's al reekse wat oor hierdie baadjie gepreek is. Daar's nie 'n beter baadjie nie. As jy koud kry, is dit die beste baadjie wat jy kan hê. Daar's niks beter as hierdie baadjie nie. Dis 'n fantastiese baadjie. Dis die beste baadjie. Hierdie baadjie is nie gemaak om net oor te praat of om oor te dink nie. Hierdie baadjie is gemaak om aan te trek. As ek hom nie aantrek nie, gaan hierdie baadjie absoluut niks vir my beteken nie. Dit gaan niks doen aan die feit dat ek koud kry nie. Dit gaan geen verskil in my lewe maak as ek dit nie aantrek nie. En dit is dieselfde met die Heilige Gees. Hy is nie net daaroor om oor te praat of om oor te dink nie. Jy moet hom actually aantrek. Jy moet hom beleef. Besef wat jy het in hom. Besef wat hy vir jou kan bied. Hê 'n oomblik met die Heilige Gees, ervaar hom. En ons gaan nou in 'n tyd van nagmaal ingaan. En ek wil hê jy moet jou sap en jou brood regkry en deel raak van hierdie oomblik wat ons nou gaan beleef. I am all you
een rede hoekom Jesus gesterf het, hoekom hy uit die dood uit opgestaan het en hoekom hy opvaar hemel toe, is sodat hy in 'n verhouding met jou kan staan tot in ewigheid. Sy liggaam is vir ons gebreek, sodat ons volmaaktheid en heelheid in hom kan vind. Ons vind ons original design in hom. Sy bloed het gevloei vir ons, sodat ons 'n face-to-face verhouding met hom kan hê. Ek wil jou uitnooi om in hierdie tyd van nagmaal regtig ruimte te gee om die Heilige Gees te ervaar. Om regtig ruimte vir hom te kom gee, om met jou te kom praat en dat jy 'n belewenis met jou God kan hê. Kom ons bid saam. Weer dankie. Dankie dat U self vir ons gee. Wat 'n God sal doodgaan vir sy kinders. En dit is U. Dis soveel waarde U op ons plaas. En Heilige Gees, ons wil U 'n realiteit in ons lewe kom maak, nie net 'n gedagte nie, maar 'n realiteit. Mag ons, soos wat ons hierdie nagmaal gebruik, weet dat die kruisiging is nie net 'n mooi gebeurtenis in die Bybel nie, maar dit was vir my. Dis 'n realiteit in my lewe. As jy dalk nog nooit hierdie Heilige Gees aangeneem het nie, wil ek hê jy moet die volgende gebed saam met my doen. Liewe Heer, ek kies vandag om te glo dat U God is. U's God oor my lewe, U's 'n realiteit, U's werklik. U's nie net 'n storie of 'n gedagte nie, maar U's werklik in my lewe. U is my voorsiener. U's my skepper. Dankie liewe Heer vir wat U vir my kom doen het en ek wil U leer ken. Ek wil ook bid vir die mense wat nog nooit 'n ervaring met die Heilige Gees gehad het nie. Heilige Gees, kom wys wat opgesluit is in U. Kom wys wat opgesluit is in ons deur U. Kom wys ons wie leef in ons en wat se krag is in ons. Dankie dat U ons genoeg liefhet om in ons te werk en ons te vorm en te lei. Mag ons in hierdie nagmaaltyd U ervaar soos nooit tevore nie. In Jesus naam alleen. Amen. Baie dankie dat jy vanoggend so saam met ons aanlyn gekuier het. En dit bring ons dan aan die einde van ons Padlangs reeks. En ek glo en vertrou dat hierdie afgelope reeks rondom die Heilige Gees dit in jou hart vasgemaak het, dat die Heilige Gees so met die pad van jou lewe nie net saam met jou is of by jou is nie, maar dat hy in jou is. As jy 'n gebedsversoek het of met ons wil kontak maak, is jy so welkom om so te maak via e-pos of op ons WhatsApp lyn of eniges van ons sosiale media platforms. Dan is daar ook baie opwindende nuus en dit is dat dit oor 2 weke die 21ste Junie Vadersdag is. En ons het 'n spesiale spreker wat Sondagoggend by ons kom kuier en dit is Henry Weideman. Hy kom kuier saam met ons en hy is ons spreker vir die oggend, so jy mag dit nie mis nie. Mag jy 'n fantastiese Sondag verder hê, 'n geseënde week hê. Ons sien mekaar weer volgende week.